Daniël, wanneer ons dink aan Case IH, dink ons gewoonlik aan trekkers en stroopers, maar Case het natuurlik ook 'n reeks van balers. Nou hier agter ons staan die RB344. Vertel ons 'n bietjie meer van hierdie baler. Okay, Gerard, ons by Case is baie opgewonde om ons nuwe reeks aan die boere bekend te stel. Ons bring nou 'n wye reeks hooi-toerusting uit, waarvan die een die RB344 is. Hierdie is 'n vaste kamer kettingbaler wat ons inbring. Dit is baie koste-effektiewe baler. Die pick-up breedte op hierdie baler is 2 meter. Agter die pick-up het ons 2 sy-augers wat jou gras of voer na die middel toe gooi van die baler wat vir jou beter vloei gaan gee binne in die baler. Dan agter die augers het ons 'n router feeder. Nou op hierdie baler, mens kan hom bestel in 'n router feeder of 'n rotorsnyer. Hang af van die boer se behoefte. As die boer dalk lucernbal en die gooi wil sny, dan kan hy vir die rotor snyer gaan. Maar as die boer oulandsgras of wintersvoerbal, dan kan hy vir die gewone rotorvoerder gaan wat die prys op die baler aansienlik afbring. Okay, dan as ons in die baalkamer inbeweeg, is daar 'n senterroller wat die baal initieer en dan ook die meeste van die gewig van die baal dra, sodat die kettinge 'n langer lewensduur sal hê. Dit is 'n kettingbaler en hy het swaar diens slats binne wat dit 'n baie robuuste baler maak. Nou Daniël, ek dink ons het al agtergekom, balers is nie net sommer balers nie. Daar's baie tegnologie wat daaraan verbonde is. Wat is van die interessante tegnologie op hierdie baler spesifiek? Gerard, as mens hierdie baler bestel, kom hy dan met sy eie deluxe baalskerm uit, waarop jy in die kajuit uit jou baaldensiteit en jou hoeveelheid net op die baler kan stel. Nou Daniël, ek dink vir 'n boer is dit baie belangrik ook om te weet dat hy altyd ondersteuning het van die implemente wat hy aankoop. Hoe werk Case ondersteuning wanneer dit kom by sy hooimaak toerusting? Gerard, ons by Case IH streef daarna om boere gemoedsrus te gee. Daarom het ons produkspesialiste wat spesialiseer in hierdie implemente en 'n wye handelaarsnetwerk reg oor Suid-Afrika dat daar altyd 'n dienspunt naby die boer sal wees vir as daar probleme kom.